Mens, weet jy nou, ek het al die op my hart vir so lang tyd, nê? En vandag het ek besluit ek gaan die waarheid praat, nê? So weet julle van my man se familie, nê? Wat altyd vol problems is. Hulle weet weer meer van wat in my huwelik aangaan as wat ek weet. Hoekom praat jy met my familie? Hulle het altyd iets om te sê. En jy moet nie praat met jou familie nie. My familie is my drama. My familie voor drama. Jou familie is voor meer drama. As my familie is, gaan nie so met my familie praat. Gaan nie my familie neem tansie om jou familie te sê. Vertel van jou familie wat het ons besigheid ook as. Dis hoekom ek elke tweede jaar na hulle toe gaan. As dit die geel... Jy leef! Van my af nie is dit dit en dit is dit. Jy gaan nie so praat met my familie die kinder nie. Ga met my as jy met my gaan wil doen. Want ek praat so van jou familie nie. Jy doen! Ek praat so van nie, ek praat met my familie. My familie is nie so sweet soos ek. Moet nie kijk met jou familie, is nie so my tas. Sê goed, dis die waarheid. Sê goed, dis die waarheid. Sê goed, dis die waarheid. Ja, sê goed, dis die waarheid. Maar ek weet soms nie te veel my mense. Exactly. Ek weet nie ook al, en my kan moet interview by ons besigheid. Exactly. Ah, sê, so gaan ze wat. Exactly. Ja, elke keer. Dis die waarheid wat ek praat, nie? Ah, joh, ek was staan in my familie nie. Weet jy, ons moet jy al te tweede jaar aan toe gaan, man. Joh, hulle is al in ons business. Exactly. Nee, joh, maar meneer, so kan het so nie. Daar al van hoe. Hulle my bezigheid kan krap. Nee, hulle moet op in ons bezigheid is. Is die waarheid? Nee. Ek praat altijd die waarheid. Ek lieg. Maar weet jy wat? Ek lieg, as ek julle iets sê oor iemand, is dit die waarheid. Jy lieg nooit, mama. Ek weet my lief.